Boerdery is in my bloed. Dit is my lewe en my liefde. So sê Herman Jasse van Rensburg, die Vrystaat Jong Boer van die jaar 2019. Die saaiboer van Arlington gesels met my oor sy ervaring van boer in Amerika, die rol van integriteit in die boerbedrijf en sy implemente besigheid, Arlington Staalwerke. Dankie vir jou tyd, dankie vir ontbyt. Dit was nou, kijk, ons is nou al, ons word min bederf, nie dat ons nou verwacht dat ons nou die, weer die rooi tapijt moet uitrol, maar ons is nou ordentlik bederf vanmorgen daar so by jou, so dankie dat my maag kan vol wees en dankie vir jou tyd. Dit is een groot plezier, Jack. Die mense wat ons kan doen is om vir hom ietsie te geel yes, te eet. Ja, met die pap en vleis en die Vrystaatse mooi pottle pie moet ek hom vir yes. Een bietjie iets geel om te kan eet. dat ons energie is vir die pad terug. Herman, maar vertel ons waar het alles begin, wat is jou achtergrond, wat het jy gestap het tot hierso? Ja, Jack, ja, ek is in, hier in Arlington gebore, 1979, en ek het maar op die plaas groot geword, so ek is maar van kleins af, een gebore boerseen, en boerdery is in my bloed, dit is my lewe, is my liefde, en my pa het my ook maar gekweek, om my altyd saam met hom te vat, so hy het op die stadium, vroeg in sy lewe, het hy een melkery gehad, so ek onthou dit baie goed, my kamer was langs hulle kamer, en vroeg, 5:00 in die ochende, dan gee my so plik op die, o, dan moet jy saam. Op die voet, ja. En dan sê hy vir my, staan op, laat ons gaan melk, yes. Weet, so, dit is maar waar dit vandaan kom, en ja, ek sal niks anders kan doen as boerdery nie. Maar jy het nou interessant ook, nee, dit is nie dat jou pa het gegroe in additionele opleiding en so, jy het ook nou een pad gestap toe nou klaar met school. Ja, ek was nie baie lief vir school gewees nie, ek moet eerlijk sê, ek was in die koshuis gewees in die hoërskool, en ek kon nie wag om vrydagmiddag op die plaas te kom op 'n trekker te klim nie, dit is absoluut my lewe, maar in elk geval... Jy was 'n bedklim op school? Ja, voortrekker. So so hier in die middel van matriek, nou begin my pa vir my vra nou, wat gaan ons nou volgende jaar doen? My plaas is nie opsie. Ja, en diensplig was in ons tyd al iets van die verlede gewees, en my pa, jy weet die, ons voorgangers het ons altyd na school diensplig opleiding gehad, so ons hou weg van die huis af, die bietjie groot geword ja. En so, en het het my pa nogal met die gedagte kom van, hoekom gaan ek nie bykie Amerika toe om op een saaiplaas te gaan werk, om bykie groot te word, en miskien om my leven te kan sien nie. En dit het vir my baie lekker geklink, solang as ek net hoef te gaan slaat, verstaan. So, toe ek Amerika toe gaan, ek het op een saaiplaas gewerk in Iowa, en ons het mielies en sojabone gedoen, en ons het varke gecustom feed, en dan het ons ook in die somer, toe ons klaar die aanplanting se doen het en die spuitwerk geslaag, het ons ook die ou constructie maatskapie ook gehad. Goeie jemel, ja. So seisonale werk wat hy vol ja. Maak. So ons het fiber optic kabels daai tyd gelê. Kan jy glo? Ja, en field tiling vir waterdrainering in hulle lande. So daar het ek nogal baie geleer van fisiese werk en in aanraking gekom met constructie. Ja. Geelmachine, excavators en skrapers en bulldozers en goed, en dit was nogal... Sêg al my, hoe, as jy nou terugdink, jy weet, die Amerikaanse boer, in termen van die kultuur, natuurlijk die boerderij, dat ek laas verskille oor hoe hulle boer, ek weet, in termen van die commerciële modelle, maar ek wil sê, wat het uitgespring, as jy nou terugdink aan die jare in Amerika, as jy moet lijne trek, wat is die selle, wat is anders? Boerderij is boerderij. Ek onthou, daai tyd het hulle in Amerika ook maar gekla oor insetkostes en klein winsmarges en so, maar wat vir my uitgestaan het, wat vir my groot eye-opener was, en ons is gewoond aan arbeid hier in Suid-Afrika. Komende uit, waar ek uit van een melkplaas afkom, jy het arbeid, jy het mense wat stalle skoonmaak, en sekere dinge doen wat jy nie noodwendig altyd van hou nie. En in Amerika is dit ongelukkig, jy is alleen. Daar is nie een kwestie van, iemand anders gaan dit vir jou doen, jy moet dit maar self doen.
En ek dink dit was ook een goeie levensles gewees in een leerskool, want een mens kom baie makkelijk in een gemakzone. En ek dink vanavond vandaagse tyd ook met ons kinders, ons moet nie vergeet waar ons vandaan kom nie. En ons moet ook nie in een gemakkelijkheid inkom nie. En ek dink dit maak het nogal baie keer noodzakelijk dat jy maar self bykie die hand in die ploeg slaan. Ek het nydag, ek luister ek een podcast waar die ou sê, jy weet, as jy kyk na die wereld het so bykie verfijnd geraak, en hy sê, as jy nou regtig jou kind een voorsprong wil gee in die lewe, maak net seker dat hy so bykie taf is. Dan sê hy al klaar opgelijm vir sukses in een wereld waar, as jy die ouse verkeerde titel of pronouns, wat ook al, dan is al meltdown. Baie belangrijk dat een mens moet weet wat is werk. En ek dink baie mense het afstand gedoen van werk. Kom toe terug van Amerika, maar jy het nou een plan, he. Jy kom toe nou mooi uit. Ja. Want jy wil nie gaan swat, nie. Pa, we moes nou gehad het, laat ons gaan studeer. Ja. En toe het ek my plan is een bykie uitgerek. Ja. Min wetend sal het maar net uitgestel word. So ek het terugkom van Amerika af en toe sal dadelijk vir my gevra, nou wat is jou planne? Ja, ja. Ek moes nou gesê, nee, ek wil graag maar kom boer. En my pa het vir my die voorskrifte gegee van, eers gaan swat, begin, dit wat jy begin moet jy eindig en afhandel en dan kan jy kom boer. Ja. So ek het vir daai jaar toe nou maar saam met hom geboer, baie geleer, maar ja, die realiteit was, swat gaan ek swat. En toe, hy was baie vriendelik gewees om vir jou te sê, jy is welkom om nou net te wag hier so, totdat jy gaan doen wat ons gesê. So in die jaar 2000 het ek toe nou by Lampe College Potchefstroom gaan swat, en ek het my kursus voltooi, maar 3 weke van die kursus het ek my pa in kennis gestel met die oproepie van, toe die selfone net uitgekom, toe bel ek om een dag, toe toetsweke kom, en die ontgroening is nog sterk, toe besluit ek, nee, ek gaan plaas toe, ek mors my tyd en my pa se geld, en so het ek vir hom gebel, en vir hom dit gesê, en hy het my 3 keuses gegee, en ek dink, die 3 keuses wat hy my gegee het, was sy levensles, want hy het vir my gesê, is reg, jy het punt 1, swat en swat klaar, en kom, plaas toe, kry jou kwalifikasie. Jy is welkom. Nummer 2, skop op, gaan terug Amerika toe. Nummer 3 is of, hou op, leer, en gaan soek werk. Maar, hiernatoe gaan jy nie kom, as jy nie jou kwalifikasie gekry het nie. Die punt is nie die kwalifikasie as sulks nie. Dis om klaar te maak. Dit gaan oor, dit wat jy begin, moet jy ten volle klaar maak. En ek dink dit is die belangrike, want ek dink in vandagse tyd, as ek terugdink, dis nou feitlik 24 jaar terug, een mens beleef droogtes in jou leven, swakker, moeiliker jare, en daar is ook een levensles van, indien droogte tye kom, en jou mielieoes of jou sonnebloemoes verdroog, is het maklik vir baie mense, en of vir myself, om te sê, nee, ek klim uit. En ek dink daai woorde wat hy my gegee, daai ultimatum, het gemaak dat jy moet vastbyt. En ek dink dit is baie belangrik, even in vandagse tyd nog steeds, wat my sal bybly vir ewig. Hoe dan is daai lyn tussen vastbyt en, jy weet, uitklim? Wil ek sê, daai, soos die Engelsman sê, jy weet, jy flog a dead horse, jy daas daar weer anders wat te lang vastbyt en dan is het belangrijk om te weet wanneer om op te hou, en dan bedoel ek nou nie opgee nie, om net te pivot. Ek dink dit is waar deursigtigheid baie belangrijk is in die leven. En een mens moet ook die realiteit sien, en jy moet ook eerlijk genoeg wees met jouself. Daar is maar soos die ding soos jou logische brein, en jou logische verstand, en as jy goed beplan, en jy het jou bankier, en jou auditeer, en jy kom op een vertakking in jou boerdery, wat somme vir jou wys, een ding is nie ekonomies haalbaar of levensvatbaar nie.
dan sê ek, is het groot genoeg om te sê, right, ek klim uit. Ja. Maar ek dink, dit is baie keer die trots, die erge trots, en of ou gewoontes van my pa en die voorgeslagte het, een sekere ding gedoen. Nou moet jy dit ook doen. So die kulturele ding, ja. Versus die, wat so, die data sê. So, my pa het plaas toe gekom, hy die, toe hy Arlington toe gekom het, was die Oos-Vrystaat Arlington per sy koring wereld. Die ouwe generatie het plase en skuld afbetaal met koring. Dit is wat ons gebring het. Maar ongelukkig het die klimaat van so hard geraak, ons kry nie September, Oktober maand meer reën nie. En die koring prys en die insetkoste en die graderingssysteme het gemaak dat koring net nie betaal nie. So ons het koring gelos. Alhoewel ons om baie mis in die terme van een wisselbou systeem en in een rotatie met die mielies, sonneblom en koring, moet ek net sê, dit betaal nie. En jy vra die fyn lyn tussen wanneer hou jy aan en wanneer stop jy. Dit is maar net op gronde van die agtergrond wat ek jy nou gegee het om te sê, stop. Ek wil sê, al ek denk wat ek hoor is, al die emosie uit. Dis reg. En kyk na die data. Ja. Ek denk, dis die wonderlike ding van 21ste eeu, is nie dat daar tekort aan data is. Nou op daai punt, vertel ons 'n bietjie van die boerdery, die besigheid, jy weet, hoe lyk hy vandag, waarmee is julle besig, verskillende besigheidseenhede. Goed, toe ek 2003 plaas toe gekom het, was het nog maar koring en mielies. En ek het in my finale jaar het ek redelik navorsing gedoen oor sonneblomproduksie. En sonneblom was altyd in ons omgewing gewees, maar soos ek sê, met die koring en die mielies het baie, my eie pa het sonneblom gesien as 'n vangoes. Nou as ek sê, een vangoes, as jou koring gestroop het December, dan probeer jy na die beseringstyd, as het lekker gereen het, en die vogtoestande, die vogtoestande is relatief goed, dan plant hulle vinnig sonneblom, in daai jare. Ja, ja. So sonneblom het nooit regtig een goeie opbrengs gehad nie, en daar was nie, dit was half een afskeep gewas, ja. Of jy plant hom op laar potentiaal gronde. En weens die feit dat die koringbedryf daai tyd al, het hy al vir ons rooi ligte gewys, het ons besluit, of ek, om die sonneblom bietjie meer intensief in te bring. En soos ons weet, sonneblom is 'n warm weer gewas. Hy kan droogte toestande redelik hanteer. Hy hou van warm, droër klimaat. En dit het toe redelike sterk faktor begin raak. Sonneblom, koring en mielies. En uit die aard van die saak was daar in daai stadium 'n melkery gewees en skape en beeste. So ons baie aktiwiteite gewees. En 2 jaar later, ek was lief gewees om met my hande te werk. Ek het geweet hoe werk 'n swysmasjien en 'n grinder. En so het ek begin om ons eie implemente reg te maak. My pa het lang jare in sy tyd, het hy ook maar sy eie goedjies gebou. Eie implemente, die onnodige, gekoop. Self dinge probeer doen. En ek dink dit is wat hom gebring het waar hy is. En wat ons ook gebring het waar ons is. En so het ek uitsukkel het ek implemente besigheid op die been gebring, of dan nou Arlington staalwerke. En so het dit by word of mouth begin versprei, saadbedrollers begin maak en verkoop, toe begin die implemente, maar toe raak die hobby nie meer een hobby nie, toe raak het na aan te hoofdpijn. Excuse as ek het so stel. Ja, ja, ja. Maar toe sit mense wat aangestel het, die bedryf het groter geword na een sogenaamde volwaardige fabriek, tot vandag.
En ek het baie goeie mense wat vir my werk. Ek dink Arlington Staalwerk is ook een groot komponent op zichzelf vir werkskepping hier in die lokale dorp en in die swart woonbuurt. Maar ook is blankes wat te lewe maak uit die staalwerk uit. So om terug te keer na die boerdery toe, ek plant mielies en sonneblom vandag en sojabone het ek laas jaar weer ingebring in die boerdery in. Ek het 2015-2016 het ek sojabone vir die eerste keer begin plant, maar weens ook een erge droogte het sojabone nie die maas opgekom nie. En ek het eintlik groot skrik gevang, net nou verwys van hy, wanneer hou jy aan en wanneer sny jy. En ek het besluit, ek wil nie in hy risiko gewas ingaan nie. Alhoewel ek dink tegnologie in die sojaboon produksie wereldwijd het cultivars en moontlik bewerkingspraktyke van so aard geraak dat sojabone die laaste 10 jaar dink ek baie goed begin doen het. En dis hoekom ek laas jaar weer sojabone ingebring het in my systeem in. Maar ja, mielies is my hoofgewas, opvolgend sonneblom en dan sojabone. En dan die staalwerke. Die staalwerke en dan het ons sterk beestboerdery komponent, ja. Okay. Beeste werk goed. Ek dink dit is ouse bank. Dit is veilig om hom te hê as 'n belegging. Dis 'n stadige terugbetaler, maar dit gee vir jou daai standvastigheid in moeilike jare. Jy het nou gepraat van die staalwerk en jy het 'n interessante ding nou ook gesê wat in terme van om hierdie ding te groei, maar dit is so half is 'n catch-22, want een kant het jy nou hierdie lekker besigheid die fabriek opgebou, aan die ander kant is dit die kleinste deel van die, ek wil sê, van die besigheid. Wat weer eens, hoe, waar weet jy, gaan jy sneller trek dan as jy ons vat hierdie ding next level, of is dit daai, ek wil amper sê dit, as jy te veel daar focus, dan, jy weet, ek wil amper sê ver van jou goed na jou skade toe. Jacques, die belangrike van die bedrijf is goeie mense, om te belê in baie goeie mense. Ek het 'n persoon, Theater Blanche, wat die staalwerke op sigself feitlik 70% ten volle ran. Hy's 'n ingenieur en dit gee my buigsaamheid om in my boerdery te fokus. So ek dink dit is baie maklik versprei en ja, ek sê elke ding, elke plek en elke omgewing het ook sy uitdagings. Arlington is 'n klein plek. Dis behuising is 'n probleem. Mense is 'n probleem. So ek glo nogal daaraan om in waarde om in mense te probeer belê en om goeie verhoudinge te net so ook aan die plaasgedeelte. Jy kan nie vandag behoorlike tegnologie, al die trekkers het deesdae hoë tegnologie, ons doen presisie boerdery, jou stroopers het field view op, so jy werk met hoë tegnologie, en hoe kry jy dit gedoen? Jy moet ongelukkig in goeie mense belê, of gelukkig. Ja. En ja, mense, dis 'n moeilike komponent om altyd die regte persoon vir die regte job te kry. Ja. So gepraat nou van mense, en ek ons praat 'n bietjie tegnologie, jy het nou van field view as 'n voorbeeld gebruik, wat se tegnologie speel 'n groot rol in die boerdery en ek wil net sê wat is jy opgewonde oor in terme van toekomstige tendense en so en goeders wat jy sien? Jacques, my pa het lang jare vir my geleer van 'n mens moet jou grondbron oppas. En hy het ook vir my geleer dat daar 'n letter B is. En uit die letter B kan ek nou vir jou die staalwerke en die boerdery se bedryf bietjie mooi uitspeel. Jy kan die letter B gebruik met goeie beplanning, bewerking, bekalking, bemesting, bemarking, beheer. So kan hy ou aanhou. En ek dink dit is baie belangrik om dit net in perspektief te sien. Want sonder goeie bewerking, sonder goeie
bemesting, sonder goeie beplanning, bemarking, kan nie een van die komponente reg werk nie, verstaan? Maar om terug te keer na tegnologie toe, ek het, ons veel is baie dier, maar ek het vroeg in 2009, het ek die eerste keer begin om grondregstellings op een baie conservatieve manier te doen, alhoewel my pa nog alle jare gegloe het aan bekalke. So dit was nie iets niets nie. Ja. Maar soos ons weet met nieuwe methodes van grondmonsterneming van hectare grids, het het ons nou ingekom, later jare. Vroeger jare het hulle maar x manier gehad, of jy vat een paar teenwoordigende monsters en dan gooi jy x hoeveelheid kalk. So ek het een landboukundige wat ek van die tijd af mee kom, en ons het op een baie conservatieve methode begin om zones in die lande uit te trek en sekere gedeeltes, sê nou maar een typische ton, 2 ton, half ton, niks te gee nie. Ja, ja. Maar dit was moeilik, ons het uitgetrek op een plaaskaart. En die resultaat het gewys na die jaar, laat die eenvoudige terme wat ons gebruik het, toch werk. Want sekere, een mens kan ons nou verkeerd bemes of verkeerd bekalk op sekere zones wat glad nie bemesting of bekalking wil heen nie, en ander gedeeltes het een tekort daar. Ja. Maar soos tyd loop, en nou ook, moet toch mas nou maar die financiële sy van die ding ook kan meet, om te bepaal of het die moeite werd is, het hy ook gegaan na GPS technologie toe in die tyd, met variërende toediening. So, ek dink dit is die basisse om jou hoofbron, wat jou grond is, eers regte gemaakt het. En ek dink dit was 'n voorwaartse stap. So ons gooi variërend kalk, jaar op jaar, ons my lande is in 4 blokke ingedeel, met ander woorde kwarte, so sekere kwarte elke jaar kry ek kalk, so elke 4de jaar kom ek terug na die selfe blok toe. Ja, ja. En ek dink dit is waar baie keer een mens die punt mis, excuse, een mens kan makkelijk na variërende planttoediening toe gaan en kunsmestoediening, maar as jou bron, wat jou grond is, nie in orde is nie, volgens my dink ek het jy agterste voor om begin. Ek kan amper sê, ek het nog 'n B vir jou. Ek sê, begin by die basics, en dit is 2 B's. Ja. So back to basics. Back to basics, en dit is back to basics, dit is wat jy, wat vir my die belangrike is. Daar is soveel technologie, en daar is soveel wat jy ook vandag met die technologie kan doen, maar dan moet jy dit net doen. Ja. Dit help nie, jy het die technologie, maar jy benut dit nie, optimaal nie. So ek is tans op bekalking, en dan ons kunsmestoediening word ook met prescriptiekaarte vooraf uitgestrooi volgens potentiaal behoefte. So wat so, ons kyk, dis nou natuurlijk, ek wil sê die presisie boerdery komponent, wat sien jy, wat is die volgende ding, wat, as jy nou moet hardop dink in die volgende 10 jaar, wat dink jy, ek weet, trekkers self bestuur of ry in te kere gaan, wat is die volgende groot ding, dink jy? Ja, ek dink field view met die stroperkaarte wat ingekom het, dat jy jou fysische grond, jou bemesting en dan nog jou stroperdata, dit is mos nou maar goed wat inwerk. Die consolidatie van. Maar ek dink, ou gaan sekerlik in die toekoms ingaan met die nieuwe cultivars wat op die mark is, met jou bemesting om absoluut optimaal te gaan, om jou insetkoste vlakke te monitor. Want op die einde van die dag gaan het oor wins per hektaar. En ek dink dit is wanneer jou variërende planttoediening en alle uitlas van goed gaan kom om optimaal maximum opbrengs te kry met die minste insetkoste vir wins. Ja. So ek dink dit is maar waantoe dit eventually gaan by my. Wat dink jy van hierdie julle, as ek sien al die nonsens wat plaas vind in Europa, nee, wat ek dink jy onlangs die Franse boere daar so hulle trekkers op die highways gaan trek met hierdie simpel belasting goed wat inkom oor, jy weet, sustainability, groen, bla bla bla, en jy, is daar een gevaar vir julle, is dat, ek wil sê, taxes goed gaan infilter hier na
na Suid-Afrika toe. Met andere woorde, die levering van die milies is daar nie sekere goed in plek is wat nou nie groen genoeg is nie, dan gaan jy nou of gepenaliseer word of jy gaan nie kan verkoop nie. Ek dink dit is 'n baie groot probleem daai. Ek verstaan daar's heel wat chemikalie en middels wat klaar van die registrateur van Suid-Afrika wat sy klaar is het? Klompie afgehaal het. Ja. En dis toch een bron van kommer. Ons weet ons allemaal moet gesonder leef en gesonder verbou, maar daar is sekere dinge in landbou wat jy ongelukkig nie kan los nie. En ja, belasting, heffings en hoë insetkostes, onkruiddoders, bemesting, jou tegnologie vandag, toerusting, het speel een groot rol. En dit is in 'n mate kommerwekkend, want hy ou wil ons vorentoe gaan. Ons leef in 'n era van as cultivars wat ons nou Roundup ready is en wat plantsiekte genetica in het, byvoorbeeld jou bolwurm weerstand biedendheid of stronkboder by die milies. Nou as dit alles gaan weggaan, verstaan ek nie, hoekom is 30 jaar se tegnologie in dit ingeteel en dan ewe skielik moet ons terug gaan na 60 jaar terug se verbouingsmetodes toe nie. Ek verstaan dit nie. Dit klink vir my net na 'n resept vir 'n honger wêreld op einde van die dag. Ek glo so, want daar is soveel navorsing wat gedoen word, dat dit geen skade aan enige mens of dier het nie. Maar nou kom het te voorstel. Is dit, denk jy, juist nou, om terug te kom na al ek ten staal werk, denk jy juist dan diversificering, die feit dat, jy weet, dat jy moet weier as landbou moet gaan, denk jy, sonder nou weer om focus te voer, maar denk jy, dit gaan belangriker word, dat die boer hulle self verskans met bezigheid, het sy die graads op die dorp koop, of 'n drankwinkel, of hoe sien jy die dinge uitspeel? Ja, kom ek sê so, ek is gediversificeer met die besigheid wat ek het, met al in ten staalwerke, maar ek wil ook vir jou sê, 'n mens moet baie versigtig wees, dis goed om te diversificeer, maar is baie keer beter om te specialiseer. En ek dink een ou moet jou vermoëns kan sien, en enige besigheid, enige mens in sy eie besigheid sal weet wanneer hy die vermoë het, hoe groot en hoe wyd om te diversificeer. Maar een mens moet nooit laat, wanneer jy diversificeer, laat die besigheid, die volgende, of die hen, of die gaans waar die goue eiers lê, beskadig nie. En dis een fyn lyn. En ek dink, ek kan nie persoonlik heeltemal vir almal raad gee daaroor nie. Ek dink net dat ou moet, soos wat ons heel aan die begin gesê het, van wees met jouself eerlik en kyk, hoe is jou vermoë? En as jy wil diversificeer, of as jy nou in 'n ander bedryf wil ingaan, dis goed, maar onthou die reëls en moet nie vergeet van waar af jy kom, wat was jou hoofbron van inkomste gewees nie? Ja. Die gaans wat die goue eiers lê. So kom ons praat 'n bietjie verskaffers. Weer eens, jy het nou 'n paar voorbeelde al reeds genoem van wat verskaffers wat tegnologie, wie speel 'n belangrike rol in julle besigheidslewe en daarvan verskaffers. En nou wil ek juist ook, ons het nou gepraat oor diesel, natuurlike ding wat weer is, ons kyk wat in die wêreld aangaan met petrol of oliepryse en so aan. So ja, so wat is daai verskaffers wat belangrike rol in julle lewe speel? In kort, daar is baie verskaffers, toerusting gewys, trekkermaatskappye gewys. Ek gaan nie daar name noem nie, maak nie saak met wie jy dit doen nie. Jy kan hom in jou hele besigheid vat, vanaf saad, kunsmis, jou kalk, jou landboukundige, jou bankbestuurder, jou ouditeur, jou koöperasie. Ek dink 'n ou moet in vandagse tyd baie klem lê op die persoon met wie jy kan vertrou. Daar moet eerlikheid wees, daar moet integriteit wees, en jy moet kyk watter maatskappy staan by jou
deur dik en din, in goeie en in slegte tye. En ek dink dit is baie belangrik. En, is hulle nog en, vol, wil ek sê, excuse ek van jullie rede, is die, ek wil sê die ou school integriteit, is dit nog, is dit die norm met meeste verskaffers? Ek kan met eerlijkheid sê wat ons by besigheid doen, by mechanisatie. Die manne se handskit beteken nog iets. By, aan ons mechanisatie kant, ons kom al lang jare met hulle, en die ding van diens, en eerlijkheid, is wat vir my tel. Dit gaan nie altyd oor, is dit die beste product nie, dit gaan oor die diens, en die naverkope diens. En ook, dit moet jou vernoot wees. Jou bankier, jou saadou, jou gifou, die ou by wie jy diesel koop. Dit is een hele kettingreaksie. Ja. Of allemaal in vandaagse tyd nog eerlijk is en betrouwbaar is en integriteit het, die kan ek nie vir jou sê nie. Ek dink dit hang van elke boer tot boer af. En elke ou moet maar vir hom die keuse vra, hoorie, gaan ek saam met die vloei, wat die normale ou doen, of nie, staan een persoon of een instantie vir jou uit, en stiek jy by hom, en het jy loyaliteit teenoor hom. Ek dink dit kom van beide kante af. Is die, ek wil sê, juist nou in hierdie, ons is leef in 'n informatie era, met sociale media, weet, en Google, weet die spoed waarteen ons kan inligting bekom en deel. Vind jy dat die boere, ek meen ons het ook nou gepraat van, ek dink jou pa, wat oor die plaas konsolideer, nee, hoeveel, ons het nou van Lindley gepraat, nie, van die ouens wat oor is, type van, word al hoe minder. Beteken dit dat die meeste van die ouens is, ek wil sê, top of the game, weet wat hulle doen, of is daar nog steeds een gros van boere daar buiten wat nie kyk na die volgende, weet, ek wil sê, vooruit kyk, of met die beste ouens werk. Maar andere is daar nog ouens wat nie die basics doen daar buiten? Het jy idee? Of is dit, wil ek sê, dit soos wat die ouens konsolideer, is dit allemaal begin op dieselfde vlak dink en werk? As ek terugkom na beplanning toe, ek dink, ek dink toch, beplanning is baie belangrik. As jy moet jouself ons nou oopmaak, as jy in 'n scenario gekom het van, jy het gronde bygekry, en jy het uitgebrei, en of jy gaan aan met dit wat jy het, en jy maak 'n sukses daarvan, praat jy van, in die toekoms in, om plek te maak vir jou nasate, of waarna verwys jy precies, Jack? So ek wil graag daar so, ons moet daar, ek bly jy bring het op, want ek wil daar beplanning vir die nasate, wat ook een belangrike punt is. Ek dink is meer, behalwe vir daar, wat ek dink baie boere nog steeds nie, daar, in term van beplanning doen, vir hulle seuns, dokters, wat ook al, of daar contingency is nie in plek vir die volgende generasie. Ek dink meer aan ouwens wat net werkelijk, hoe die jy nou vir my gesê die dag, jy hoef nie te worry oor die regering goed nie, as jy nie jou job doen, jy gaan jou bierman, hy hou oogie oor, hy gaan jou grond koop, as jy aangaan soos jy aangaan. So dis daai is ons boere, word ons boere meer dynamies, of is daar nog steeds, ek wil sê, een klein komponent wat baie dynamies is, wereldklas in hulle manier van besigheid doen, en daar is ander manne wat een ticking time bomb is, wat oor 10 jaar vanaf opgekoop gaan word door sy bierman. Ja, ek kan nie, ek wil nie graag in die gesprek kom van jy gaan oor 10 jaar aan hou sy grond koop nie. Ek wil graag liefers nie daar ingaan nie. Ek dink net, elke boer moet by homself die verantwoordelikheid vat om na homself te kyk. Moet nie in competitie raak met jou bierman of met die volgende persoon nie. Wees eerder in competitie met jouself. Kyk hoe jy volhoubaar kan boer vir die toekoms. En kyk hoe jy
jouself sien, hê 5 of 10 jaar plan, hê visie, hê droom. Daar is soveel dinge wat 'n ou mismoedig kan maak. Ons kan kom met ons land, ons kan kom met hoë insette, ons kan kom met infrastruktuur, maar ek dink jy moet gefokus bly en jy moet 'n eindplan hê en jy moet nooit hoop verloor nie. Ek dink as jy hoop verloor, dan gaan al hierdie goed begin kollaps. Ek dink dit is nogal belangrik. En ja, ek dink tydige beplanning in breë. Tydige beplanning indien jy 'n moeilike jaar beleef. Hoe gaan jy jou insette koop? Gaan jy 'n nodige gesprek gaan met jou banke? Hoe gaan jy hanteer? As 'n ou nie vooruit beplan nie, gaan jy swaarlik die mas opkom, want jy kan nie wag tot môre en môre begin planne maak nie. Ek dink jou daai ding van jou droom, jou hoop, jou versier, jou versier moet net heeltyd ingefokus wees op jou eie bedryf. Dis baie goeie advies daar. Ek hou baie daarvan. Wie maar nou wil ek daar stil staan. Waar kom daai? En ek dink dit selfs in enige besigheidseienaar, almal is nie so vooruitstreemd nie. Party ons het nie eers 'n 5 jaar plan. Waar kom daai tipe mindset vandaan? Is dit iets wat jou pa gesien het? Is dit weer eens die ek wil sê die vernote om mens wat saam met jou te sê luister, wat is die 5 jaar plan? Albert, wat is die 10 jaar plan? Ja. Nee. My pa het my definitief dit geleer. My pa het altyd vir my gesê, praat tydig. En omring jou met goeie mense, bekwame mense. Praat tydig. Ja, ek hou daarvan. So, en dit is wat ek vir jou kan sê, ek verwys terug na my visie toe van 'n droom. Hê 'n droom, waar gaan jy wees oor 5 jaar? Met hoeveel grondskuld wil jy jou dalk belaai? Of het jy dalk 'n geleentheid gekry om wel 'n uitbreiding te doen in jou bedryf en stel vir jou 'n teiken. Jy moet hom afhandel binne 5 jaar of binne 10 jaar, afhangende van wat jy mee besig is. Ja, ja. Maar jou rolspelers met wie jy werk is vir my baie belangrik in my eie boerdery. Ja. Want as jy nie die regte rolspelers het nie. Ek kom terug na jou bemarking toe van jou graan of jou inset verskaffer van jou sonneblom, ag jou kunsmis en jou saad. En jy weet nie presies wat is jou insetkostes nie. Hoe gaan jy weet teen watter prys om jou graan te verskans op Safex? En dis 'n verdere, ek kom terug na die beplanning toe. Jy weet, ons Suid-Afrikaanse boer wil ons altyd teen die maksimum ons graan verkoop. Is maklik om in 'n geselskap te sê ek het my graan teen daai hoë plafon verkoop. Maar die grootste fout wat ons meeste van ons Suid-Afrikaners doen, en ek self partymal kan 'n oue fout maak, is om gulsig te wees en jou mond te verbrand. En dis hoekom ek sê as jy duidelik jou insetkostes vooraf kan en baie belangrik om tydig te probeer 'n ding vir jou insette, jou kunsmis, jou saad. Om tydig daai goed nie op die hoogste prysvlakke te wil gaan aankoop nie, om tydig vroeg in die seisoen al, jy weet mos wat moet kunsmis kos. Om in daai vlakke min of meer in lyn die kol te maak om dit vas te maak. Dit help nie jy lê jou ore uit aan baie mense en baie stories en die kunsmis, jy die hoop van 'n kunsmisprys, ek vat nou kunsmis op sigself, val nou met R2000 'n ton, jy hoor dit. Of jy hoor die graanprys gaan met R3000 'n ton klim. Dis 'n illusie. Dis 'n storie wat jy hoor. Dis hoekom ek terugkom om te sê, jy weet ons kom deur, ek spring bietjie rond. Ons kom deur 'n COVID jare. Ons kom deur hierdie Rusland-Oekraïne oorlog. Ons kom nou uit
oorlog in Israel. So daar het baie snaakse gebeurtenisse gebeur die laaste, kan ek sê, 4 jaar. Vanaf COVID. Jy weet, pryse het geklim, wêrelds deur mekaar, pryse het gedaal. So ek sê net, ou moet jouself neem deursigtige besluite in die jaar weer, waar het 'n droër jaar is. Maak maar tydig jou, maak planne tydig. Kry maar jou kunsmis wat jy weet laas jaar min of meer prys was, maak het maar vas. Ons sien self die mielieprys hou aan val. Daar is baie bespiegeling daaroor. Maar dit help nie, jy los en jy doen niks. Jy het 'n swak oes, jy het 'n lae graanprys, jy het 'n wisselkoers wat jy in jou draai en jy moet gaan insetmiddelen koop jy in die hoogte, maar jy het ook nie oes in jou prys nie. So ek dink ou moet altyd kyk waar jy op die gelyke, waar tip die skaal die minste. Ek wil nou vir jou gesê, jy moet vir my 3 tips gee, maar jy het nou vir my lekker klomp tips hier so ingeweef. Nog 1 tip. Mens wees besigheid. So ek sê, hier is nou baie goud wat jy gedeel het. Wees een mens, wees nederig, bou jou integriteit, moet nooit jou skepper vergeet nie. En wees lief vir jou familie, jou kinders en jou vrou, jou ouers, jou naastbestaandes. En hou jou voete en jou oë op die grond waarmee jy besig is in 'n saaiboerdery en bly op jou knieë. En wees dankbaar vir elke oomblik. Goeie advies. Dankie vir jou tyd. Heerlik om jou te gesels. Baie dankie, Jacques.